Ek is regtig bly dat julle hier is vanoggend. So as ek net so 'n bietjie die scenario kan verduidelik. Ek was afgewees vir die laaste 2 weke. My baba dogtertjie is nou 2 weke oud. Okay, sy is die cutest ding in die wêreld. As julle my toelaat, sal ek nou net vir julle 'n foto wys as ek onthou. So sy is regtig cute, okay, en sy is baie rustig. Sy slaap deur. Sy drink haar laaste bottel so hier by kom ons sê 11:30, 12 in die aand en dan slaap sy tot 6:00 die oggend. Okay, so daai almal sê dis 'n wonderwerk. So dis 'n wonderwerk, totdat sy hoor, pastoor Matthys bel my in die week en sê, hoor, hy gaan nie kan preek nie, sy sal jy preek asseblief. Nou is sy deernag wakker, oké. Okay. So, om 'n preek voor te berei, so, prys die naam van die Here, sis, hierdie babiekie en en alles, prys die Here, dit is die magdom van hierdie preek vanoggend, oké. Okay. Soos wat ek wakker is, 2:00, 3:00 in die oggend, sit ek met die Here en praat, Here, oor die goue kalf. Die goue kalf, nou kan ek net so vinnig by wyse van hande sien, wie het al die story gehoor van die goue kalf? The Golden Calf, okay? So dis 'n bietjie, dis 'n algemene storie, maar ek besef, ek meen, my vroukie, ons is seker nou, ek gaan nou daarby kom, ons is seker nou so, baie onlangs getroud, en ek het die datum vergeet, die 20ste juni, maar dit kan nie hierdie jaar wees nie, want juni kom nog, laas jaar, 20 juni, laas jaar, so ons is amper nou 'n jaar getroud, okay? So hulle sê, mans, in die eerste jaar van hulle getroude lewe, tel baie gewig op. Okay, is die enige getroude mans wat dit kan beaal. Okay, en dan sê hulle ook, as jy 'n nuwe babietjie in die huis het, dan tel jy ook baie gewig op. Nou probeer al twee daai in dieselfde jaar. Dis ek. Okay, so hier is ons nou vanoggend. Maar eintlik wat ek wou sê is, die goue kalf, dit is 'n baie bekende story, maar ek besef, dat daar soveel mense wat ek mee praat, sê nie maar mense wat my nou gevra het, hoorie, waar preek ek nou hierdie Sondag en al sulke goeders, wat nie noodwendig die story agter die story ken nie. En ek gaan sit by die Here en ek sê, Here, jy gaan nou vir my moet verduidelik die story agter die story, want het lyk net soos 'n eenvoudige, okay, hoor jy, dis wat gebeur het, maar ons maak nie regtig 'n big deal daarvan nie. Here, ek wil hierdie Sondag 'n big deal daarvan maak, so kom verduidelik vir my, okay? So ons gaan in dit invaar, wat ons gou gaan doen is, ons gaan net die kollekte opneem. Ek het dit goed gedink, dat ons eintlik die kollekte by die deur sal opneem, laat almal nou nie aan die sakkies vat en wat ek al nie, maar omdat ons so lekker min mense is, Leo nie gaan omstap, moet asseblief nie aan die sakkie vat nie, okay? As jy gelei voel in jou hart om in te gooi, gooi in die sakkie in, sy gaan omkom. Ek wil net so vinnige skrif deel rondom dit, die goue kalf, soos wat julle weet, kom voor in die boek van Exodus, en ek gaan net so paar hoofstukke terug na hoofstuk 25 toe, julle hoef ook nie saam met my te blaai vir dit nie, die opskrif is Contributions for the Sanctuary, okay? The Lord said to Moses, speak to the people of Israel, and then take up for me a contribution. Okay, speak to the people of Israel, dis julle vanoggend, and take up for me a contribution. Dis precies wat ons nou doen. From every man whose heart moves him, you shall receive a contribution for me. For every man, from every man's heart that moves him, you will receive a contribution. So, dames en heren, as ons het nou klaar opgeneem, so, wat goed is, as jy onder dwang gegee het, vat jy geld terug, okay? Prys die Here, Leonie, as jy iemand is wat onder dwang gegee, dan bring jy daai sakkie terug en hulle gaan het uithaal, okay? From every person, from every man whose heart moves him, okay? Die kerk moet nooit onder dwang wees nie. Daar's 'n rede hoekom mense daar buite, veral my nie-Christen vriende, okay, wat soos in amper almal van hulle is, vir my sê, hoor jy my luister, ons wil nie kerk toe gaan nie, ons wil nie dit nie, want die eerste ding wat daar gebeur is, daar word gepraat oor geld. Okay. So die laaste ding wat ek wil hê jy moet vat vir oggend, dames en heren, is dat ek vir 1:30 gepraat het oor geld. Ek wil nie dit doen nie, okay? Hierdie is sommer 'n goeie introduction vir my preek vir oggend. Want waar dink jy het hulle daai goud en daai silwer en daai wat ook al gekry? Okay? Die Here sê vir hulle, kom almal by mekaar, ons is mos nou 'n nasie. Kom almal by mekaar en dan gee ons wat ons het. Okay. Jy het 'n bietjie goud, Kobus, jy het 'n bietjie silwer. Okay? Jy het 'n bietjie dit, bring dit by mekaar, want die plan wat ons hiermee gaan doen is, ek gaan nie dit spandeer op 'n koutjie naby Oka nie. Die plan wat ons hiermee gaan doen is, hoor, ons gaan die koninkryk verryk. Dis wat ons hiermee gaan doen. Okay. Nou sê die Here vir hulle, we will build the sanctuary. Die sanctuary is die tabernakel. En vir die van julle wat weet, die tabernakel stel voor oor hierdie Alice band. Plan my. Kan ek nie meer 'n ander mic breekie? Okay, hy feed bietjie. Ons gaan dit maak werk, okay? As hy so bietjie skeef is, lag vir my saggies in jou mou, dis al. Okay? En hy sê, hoorie, kom ons bring dit by mekaar. We will build a sanctuary. Ons gaan 'n tabernakel bou en die tabernakel is the presence of the Lord, okay? So, dank die Here, want die Bybel sê, die van julle wat deelneem aan die new covenant, nou ons praat nou old covenant, die van julle wat deelneem aan die new covenant, you will not have a tabernacle, because the tabernacle will be you. You will be the tent of meeting. You will be the place of meeting. So ek en jy dra hierdie tent by ons, by mekaar vandag. Maar die principle van bring dit wat jy het, dames en heren, soos wat jou hart gelei voel, so dat ons die koninkryk kan verry, dit gaan ons definitief aanhou.
dit gaan ons definitief aanhou. So wanneer een van julle 'n geldjie, R10, R100, R1000 of wat ook al in daai sakkie ingooi, weet dat dit is pastoor Matthys se hart en ek loop nou al 'n pad met hom seker vir Leonie 5 jaar. 5 jaar wat ek aktief hier betrokke is en werk by Lewende Woord en toe X29. En even voor dit ek hom ook geken en ek kan vir jou nou sê hy is 'n klomp dinge. En hy is 'n robbe ou en hy gaan vir jou reguit sê soos die dinge is. Okay, is daar iemand hier met wie pastoor Matthys al ooit reguit mee gepraat het? Okay, steek op jou hand. Hoort eintlik almal van ons te wees, okay? Maar hy is 'n man van integriteit. Hy is 'n man van integriteit. As ons nog ooit gedink het, hoor Jesusie, maar moet ons dit so doen, dan sê hy en oom Pieter, hoorie luister hierso, betaal die tax wat jy moet betaal en vertrou die Here vir die res. Hoorie, daai mense het kos nodig. Betaal dit wat jy moet betaal. Ja, maar pastor, ons het net soveel in die rekeninge. Gee vir hulle wat hulle toekom, okay? Prys die naam van die Here en dan vertrou ons hom vir dit wat die kerk nodig het. Hy is 'n man van integriteit deur die banke. As julle saam met my julle hande sal uitsteek, gaan ons net vinnig bid vir ons finansies. Here, almal wat ietsie ingegooi het vanoggend, Here, en selfs die harte wat nie gemove is vanoggend, Here, of iemand wat online betaal of wat ook al so sit, Here, dit is die vrug van ons inkomste. Here, ons gaan vanoggend praat oor dit wat ons doen met ons hande, dit wat ons bewerk met ons hande en daai Here, die geld en die monetaire stelsel in hierdie wêreld. Here, dit is wat ons mee werk met ons hande op 'n daaglikse basis. Here, so ons seën dit. Ons weet die Bybel sê Here dat U wil net die beste vir ons hê, so ons vertrou Here dat nie geld vir ons gaan voorsien nie, maar dat U die voorsiener gaan wees vir môre, Here. Amen. En amen. Dames en Here, so dis nou baie interessant. Die goud en die silwer wat die Israeliete nou net bymekaar gebring het en die geld wat ek en jy nou net daar ingegooi het, okay? Waar dink julle kom die Israeliete se goud en silwer en dit wat hulle het, waar kom dit vandaan? Uit Egipte. Hoekom? Okay. So hulle was in Egipte gewees, die van julle wat die storie ken, hulle was eintlik slawe gewees en ek gaan nou vir julle 'n kort video wees. Wanneer laas het jy 'n animation gekyk in die kerk? Okay. Vandag gaan hierdie storie gebeur. Ek weet julle is almal baie opgewonde oor dit. Okay, ek is. Dis 8 minute. Julle gaan saam met my bear. Dis net so 'n bietjie introduction tot dit wat gaan gebeur. So hulle was eintlik slawe gewees in Israel, in Egipte en hierdie mense het hulle regtig hanteer so slawe. Hulle het hulle doodgemaak, hulle het hulle gedit. Hulle het hulle net gebruik vir hulle plesier en om hulle koninkryk te bou soos wat hulle wil. Moses op 'n stadium vlug die land. Die Here ontmoet hom in 'n brandende bos in Exodus 3 en hy sê vir Moses, "My people are suffering. My people are suffering. You shall deliver my people." Okay, Moses sê, "Hoorie, wie is ek om te gaan, Here?" Net so 'n bietjie introduction. Nou aan die einde van al hierdie hele storie, die Here het die 10 plaae, julle ken dit, uit die Egiptenare, kom ons noem dit gestraf, okay? Of laat gegee wat hulle toekom, want God het vir hulle gesê, "Laat my mense gaan in rus en vrede." En julle gaan fyn wees. God sou nie een plaag oor hulle gebring het. Ek beloof jou dit. Nee, jou mense kan nie gaan nie. Okay, wel ek is die God van die leerskare en dit wat ek nou sê gaan gebeur. So either you will play my game or we will play your game. Dis 'n bietjie 'n moeilike een, okay? Plaag 1. Laat my mense gaan. Nee, dit gaan nie gebeur nie, sê Farao. Plaag 2. Laat my mense gaan. Plaag 3, in 'n geval 10. Aan die einde van die 10de plaag, wat so 'n klein bietjie te laat is, dink ek. Sê Farao, okay, weet jy wat? Ek is moeg vir hierdie ek kan eintlik sien dat julle God saam met julle is, gaan net. Los my net in vrede, gaan net. Julle het my hele koninkryk gedestrooi, wat ek al gaan net. Jy kan vir my daai videoetjie speel. Dames en here, so vat my advies op dit. Kyk asseblief hierdie fliek. Dit is great. Okay, my vrou en ek het ek het vir haar die reëling gegee. Ons kyk dit so een keer in 3-4 maande, okay? Sy hou nie daarvan as wat kyk nie, want ek praat elke woord saam. Okay, ewen daai Hebreëse liedjies wat hulle aan die einde sing, ek sing dit saam. Okay. So sy hou nie daarvan nie, maar dis 'n baie goeie fliek. Okay. So dit presies waar hy nou afgeloop het met die tablets of stone, met die 10 commandments of wat ook al, loop hy nou by Mount Sinai af. Dit is waar ons nou is en dis hoekom ek vir julle dit gewys het. Nou dit wat ek nou vir julle gaan lees, dames en here, it will come across as shocking. Okay, dit gaan jou skok. As julle saam met my blaai, dan is julle welkom om te gaan na Exodus 32 toe. Exodus 32. Gaan net so rukkie gee dat almal soen toe blaai. Dit is die tweede boek in die Ou Testament, tweede boek in die Bybel, Exodus 32. Al hierdie goeders het nou net gebeur, die 10 plaae, die Here het hulle gered, van 480 jaar se slawerny, wat ook al so sit, dit wat hy vir Abraham al beloof het, miracles voor, links, agter, regs, you name it, okay,
Exodus 32. When the people saw that Moses delayed to come down. Kom ek sê dit. Moses sê vir hulle, okay, hoor, julle is nou hierso. Die Here gaan met ons praat en wanneer die Here praat is daar donder weer en wat ook al, dit dinge gaan crazy, okay? Op een stadium sê die mense vir Moses, hoor jy asseblief, ons wil nie met die Here praat nie, want dit is scary, dis intimiderend. Gaan praat jy met die Here en dan sê jy vir ons wat hy sê. Okay? Is dit nie wat party mense vandag doen nie? Ek dink dames en here, dis hoe baie kerke werk vandag. Ek wil nie met die Here praat nie. Ek wil dat die hoofpastoor met die Here praat. Ek wil nie my probleme en my huwelik en my finansies en my dit na die Here toe vat nie. Kom, ek gaan na die pastoor toe, laat hy vir ons bid. Nou, daar is niks verkeerd in principe nie, dames en here. Maar glo my vry, enige pastoor en dit nou, myself en dit nou pastoor Matthys wat ek al, ons is nie Jesus Christus nie. He is the one that is delivering you from any situation. He is the one that's delivering you from 480 years of slavery. Okay? Al wat ek kan doen, al wat pastoor Matthys kan doen, al wat enig iemand in jou midde kan doen, is saam met jou bid en vertrou. En dit is toch een Bijbelse principe. Moet net nie toelaat dat net die pastoor vir jou bid, maar jy bid nie vir jouself nie. Moet net nie toelaat dat die pastoor net vir jou kind bid, maar jy bid nie vir jou kind nie. Okay? In geval, hulle sê toe nou, ons wil nie met die Here praat nie, dit is scary vir ons, gaan jy, praat jy met die Here en dan sê vir ons wat hy sê. Moses sê vir hulle, okay, hoorie, wag julle hieronder, stel op julle kampplek, hoeveel miljoene mense, stel op julle kampplek, ek gaan vir 40 dae gaan ek weg wees, en ek gaan met die Here tydsmanier en ek gaan terugkom. Okay. Exodus 32, when the people saw that Moses delayed to come down from the mountain, the people gathered themselves together and said to Aaron, nou Aaron is Moses' se broer, en hy was op die stadium, was hy die hoëpriester. So Moses is die ou wat God gebruik het, maar Aaron was die hoëpriester, so hy is eindelijk die een in die Bybel wat die miracles perform het. God het met Moses gepraat, en Moses het vir Aaron gesê, hoorie, gebruik dit, doen dit. Okay. En die Here het die miracles deur Aaron gedoen. When the people saw that Moses delayed to come down from the mountain, the people gathered themselves together to Aaron and said to him, up, make us gods who shall go before us. Hoorie, Moses is nie hier nie, maak vir ons nuwe gode asseblief. For this man Moses, the man who brought us out of Egypt, we do not know what has become of him. So Aaron said to them, en Jesus nou waar die stories die fan strike. So Aaron said to them, take off the rings and the gold, take off the gold and the rings that is in your ears from your wives, your sons and your daughters and bring them to me. Met ander woorde, bring die goud wat julle het. Vers 3, so all the people took off the rings and gold that were in the ears and brought them to Aaron. Nou, onthou net gegaan, in die begin het ons gesê, waar het die Israelite hulle goud en hulle silver en hulle wat ook al gekry? In Egypte. Okay? En hulle het, God het vir hulle gesê, gather it from the people, in hoofdstuk 25, en dan vat ons een offering. Nou, ons gaan nou een tabernakel bou. Okay? In ek geval, hierso sê hy nou weer, bring die goeders wat julle van Egypte afgekry het, maar nou gaan ons iets anders daarmee doen. Ons gaan nie nou die koninkryk verryk nie, ons gaan nou onszelf verryk met dit. Okay. So all the people took off the rings and gold that were in the ears and they brought them to Aaron. And he received the gold from their hand and fashioned it with a craving tool and made a golden calf. Dit was nie per ongeluk nie. He fashioned it with a graving tool and made a golden calf. And they said, these are your gods, O Israel, who brought you up from the land of Egypt. When Aaron saw this, he built an altar before it. And Aaron made a proclamation and said, tomorrow shall be a feast to the Lord. And they rose up early the next day, offered burnt offerings, and brought peace offerings. And the people sat down to eat and drink and rose up to play. Okay? Jy sê die gouwe kalf, wat ook al so sit, en hulle worship. Hulle worship, hulle sing, hulle dans, hulle bring offering, wat die Here eintlik gesê het, jy bring net vir my, en hulle, they sat up and they rose to play. Ons gaan nou kyk wat dit beteken. Vers 7, and the Lord said to Moses, go down, Moses is nog op die berg. And the Lord said to Moses, go down, for your people who you brought out of Egypt have corrupted themselves. They have turned aside quickly of the way that I commanded them. They have made themselves a golden calf and have worshipped it and sacrificed to it and said, these are your gods, O Israel, who brought you up from the land of Egypt. And the Lord said to Moses, I have seen this people and behold, it is a stiff-necked people. Verse 10, now therefore let me alone that my wrath may burn hot against them and I may consume them in order that I may make a great nation of you. Nou dames en heren, ek probeer hierdie nou vir myself, ek probeer net gaan hierdie uitfigure, okay? Hulle is nie kort van 40 dae of 30 dae uit Egypte uitgered nie, en hulle is klaar besig met die eerste teenstand wat hulle bevind, om 'n ander God te worship, of om 'n ander God te soek. Dis so goed, jy cheat op jou vrou op jou honeymoon. Ek is dood ernstig.
Dis 'n bietjie kras, dames en here, en verskoon my asseblief. Dis 'n goed jy cheat op jou vrou. Nou glo my, om op jou vrou te cheat is nooit 'n goeie idee nie. Dis nooit reg nie en die Here gaan dit nooit toestem nie. Maar nog te veel erger na 10 jaar se huwelik, na 100 jaar se huwelik, na kinders, na ons groei uit mekaar uit, al daai tipe goeders op jou honeymoon. Op jou honeymoon, okay? Dis presies wat Israel hierso doen. But Moses implored the Lord, vers 11, and said, O Lord, why does your wrath burn hot against your people, whom you brought out of the land of Egypt? God het net vir hom gesê, hoor, jy het die mense uit Egypte uitgebring. Moses herinner vir God, hy sê, Here, U is die een wat hulle uitgebring het. Whom you brought out of the land of Egypt with great power and a mighty hand. Why should the Egyptians say, with evil intent did you bring them out to kill them in the mountains and consume them from the face of the earth? Okay, ek gaan so klein bietjie skiep. Vers 15, then Moses turned and went down from the mountain with the two tablets. Die Here het toe nou gesê, okay, Moses, omdat jy vir jou mense intercede, omdat jy vir hulle bid en hulle voor my neerlê, dit is 'n Bybelse beginsel. Dis wat ek nou gesê het, as die pastoor of die profeet of wie ook al vir jou kind bid, dit is 'n Bybelse beginsel. We intercede and we pray with you for your child, okay? Then Moses turned around and went down from the mountain with his two tablets of the testimony in his hand. The tablets that were written on both sides, on the front and on the back, they were written. The tablets were the work of God, and the writings was the writing of God engraved on the tablets. Die skrywer van Exodus, wat Moses is, maak het baie duidelik om te sê, hoor, hier is nie 'n goeie idee nie, hier is nie 'n goeie sermon, of 'n goeie preek, of 'n goeie dit nie. These are the words of God. These are the words of God, okay? Ons vat het nie lichtelik op nie. Dit wat God sê, bring lewe. Vers 17, where Joshua heard the noise of the people, as they shouted, he said to Moses, there's a noise of war in the camp. Okay, wat baie belangrik is, aan die begin het Joshua saam met Moses opgegaan na die mountain toe. Okay, ek dink nie hy het saam met Moses, wel ek weet, hy het nie saam met Moses tyd spandeer saam met die Here nie. Maar in elk geval, Moses kom toe af en iewers halfpad kry vir Joshua, wat later die leier gaan word, en hy sê vir hom, hoor, ek hoor daar is iets in die kamp, maar die ding is, dis nie 'n geskree van 'n wen van 'n victory of 'n geskree van verloor nie. Die mense is besig om te sing en dans. Okay? Ek gaan so 'n bietjie aan vers 19, and as soon as he came near the camp, Moses, and saw the calf and the dancing, Moses' anger burned hot, and he threw the tablets out of his hands and broke them at the foot of the mountain. Vers 20, he took the calf, hoor nou hierdie, he took the calf they made and burned it with fire and ground it to powder, scattered it in the water and made the people of Israel drink it. Okay? So bietjie, nou sit ek nou, dis nou laat nag, my dogtertjie wil nie slaap nie en ek's moeg, nou gaan my kop mal, terwyl ek hierdie lees, okay? Nou dink ek myself, my pa het nou nie gedoen nie, maar een van my sissie se vriendinne, hulle was so 8 jaar ouer as ek, so hulle het altyd by die huis gekom en skelmpies gerook, dan is ek nog laerskool, okay, dan rook hulle skelmpies. Ek mag alles doen, ek mag dit nie vir my pa sê nie, en ek kan alles of my soeties koop en alles, ek mag dit nie vir my pa sê nie, okay. Toe, klink het bekend, het iemand tieners in die huis, okay. Toe, een keer het my pa en my sissies gevang rook, want sy dink nou sy kan skelm rook, maar sy los hulle sigarette. Nie, sy het nie eers haar eie gekoop, sy het hulle sin gesteel en het gerook. Sy los al, my ma se eie sigarette in die asbakkie. Ek weet nie wat het sy gedink nie. In elk geval, my ma is toe nou baie kwaad vir en wat ook al sy sit, hierdie het regtig gebeur. En toe vertel my sissie, maar een van haar vriendinne, se pa het haar ook gevang, en toe maak hy haar daai pakkie sigarette opeet. Het jy al van dit gehoor? Toe maak hy daai dogter van hom, daai matriek of graad 11 of graad 10 dogter van hom, daai pakkie sigarette opeet, sy het nooit in haar lewe weer gerook nie. Okay? Sy het nooit in haar lewe weer gerook nie. Okay, so nou dink ek aan hierdie goeters. Moses, he burnt it up to powder, hierdie goud, he made the people of Israel drink it. Okay, nou die ene ding wat ek net gou wil sê, as iemand vir jou water gee wat jy nie wil drink nie, of olie of goudpoeier of wat ook al, gaan jy dit drink? Nee, jy gaan nie noodwendig nie. Maar as 'n ou wat nou net 40 dae saam met die Here spandeer het, van 'n berg afkom, en die Bybel sê sy gesig skyn, want hy was nou net in die teenwoordigheid van die Here. Hy gaan nog so besig wees met hierdie goeders, en dan sê hy vir hom, hoor, ek gaan nie doen wat jy sê nie, wat's fout met jou? Die oomblik as hy omkyk, en die glorie van die Here skyn in sy gesig, my broer, jy gaan terugstaan, jy gaan hom sê, hoor, wat is dit wat jy, en wat is dit wat die Here wil hê ek moet doen, want ek sal dit doen. Okay, vers 21, en Moses sê to Aaron, what did this people do, that you brought such a great sin upon them? And Aaron said, let not the anger of my Lord burn hot. Hy sê vir Moses, ag jee, Moses, dit was nou nie a big deal nie. Moet asseblief nou nie kwaad wees vir ons nie. Okay? Let not the anger of my Lord burn hot. You know the people that they are set on evil.
Vers 23. For they said to me, make us gods who shall go before us. As for this Moses man who brought us out of the land of Egypt, we do not know what has become of him. So I said to them, let any who have gold take it off. So they gave it to me. I threw it in the fire and out came this golden calf. Okay, weer eens, enig iemand wat al 'n tiener was, of 'n tiener in die huis het, die verskonings match nie altyd die scenario of die situasie wat gebeur het nie, okay? Ek het al baie keer gesit en luister, ek het nooit vir my ouers gelieg nie, definitief nooit. Maar ek het al gesit en luister hoe lieg my chommies vir hulle ouers, en dan glo hulle dit. Dan denk ek myself, oh, dit was brilliant. Jy moet al by my huis kom kuier, okay? So Aaron sê van, hoorie luister, ek het net die story in die vuur gegooi, dit het uitgespring en daar soos dit wat gebeur het. Vers 25, and when Moses saw that the people had broken loose, for Aaron had let them break loose to the derision of their enemies, okay? So die mense gaan mal, die mense gaan bos, hulle doen net wat hulle wil, hulle gaan te kere, okay? Then Moses stood at the gate of the camp and said, who is on the Lord's side? Okay, nou ek gaan dit net daar stop. Who is on the Lord's side? En ek het my preek getitel vandag, Golden Faith. Golden Faith, not the golden calf, but Golden Faith. Golden Faith is a call to faith. Golden Faith is a call to a decision. Golden Faith is a call to choose. Moses staan voor die gemeente en hy sê, wie is vir die Here? Nou, soos ek gesê, dames en heren, dit wat nou net gebeur het, dit skok jou. Dit skok jou, okay? In Exodus 29 vers 46 sien ons dat die doel van die hele boek, okay, in Bible College het ons 'n key verse, ons noem dit 'n key verse van elke liewe boek in die Bybel, okay? Net om dit so 'n bietjie te simplify. Die key verse gee vir jou die oorgedagte van die hele boek, okay? In vers 29 sê die Here, you shall do all of these things that I commanded you, so that it may be well with you, and so that I will be your Lord and your God. Die hele boek gaan oor God wat sy mense probeer, wel, hy ken hulle, maar hy wil hulle kry, laat hulle hom leer ken. Okay? Dis hoe hulle gaan lewe, dis wat hulle gaan doen. Hy gee tot vir hulle badkamerreels. Hy gee vir hulle toiletmaniere. Okay? Weet al oor die gesegde gehoor, en ek moet dit mooi sê, jy gaan nie hier waar jy eet nie. Jy meng nie eet en dit nie. Okay? Verstaan julle wat ek bedoel? God het selfs in Exodus vir hulle gesê, gaan doen dit daar buite in die kamp. Grawe dit toe met grond. Vat 'n graaf saam. Dit is hoe intens God met hulle lewe deurgegaan het en bespreek het. Okay? God praat met Moses en hy bespreek al die wette wat Israel moet weet. Hoe hulle moet lewe, hoe hulle dagse werke moet deurgaan. And can I just say this? God is excited about your life. God is excited about your life. Okay? Daar is sekere dinge wat God met jou kom deel. Daar is sekere dinge wat God met hulle kom deel. En het wys net hoe invested hy is in ons lewens. Hy los ons nie, soos wat baie mense sê, oor ek het nou die aarde gemaak, daar is mense wat dit glo, hy het nou die aarde gemaak en whatever happens, happens. Hy staan buite die aarde en hy kyk toe, laat alles gebeur. Moenie 'n fout maak, dames en heren, God se hand is so betrokke in hierdie aarde, in my en jou lewe, want hy gee om oor sulke type goeders. God het hulle nou net gered, dis 'n great testimony, hy het hulle nou net uitgebring. Nou, in 'n oomblik van stilte, ervaar hulle die Here nie meer nie. Waar is Moses? Kom hy nou? Is hy 'n dag laat? Is hy 'n dag vroeg? Waar is hy? Wat gebeur nou? Okay, hoor jy nie, hy gaan nie terugkom nie, hy is miskien dood. Okay, Aaron, hoëpriester, kry vir ons 'n goue kalf, kry vir ons nuwe gode. Ek meen, seriously, wat het hulle gedink? Nou kom ek gee vir jou net 'n bietjie konteks, as ons teruggaan na hoofstuk 31 toe, dan praat die Here nog steeds met Moses, eintlik van hoofstuk 26 tot 31, praat die Here met Moses en hy geef hom al die wette en hy sê vir hom, okay, ek het nou vir julle klomp fysiese wette gegee, die 10 commandments, love your neighbor, love your brother, do not worship another god, wat ook al. Nou met die laaste sitting, waar Moses op die berg, die Mount of Sinai is, sê die Here vir hulle, okay, hier is julle geestelike wette, julle sal die Sabbat hou, want dit is 'n heilige dag vir my, en julle gaan nou hierdie tabernakel bou, want dit is my presence, okay, dit is my teenwoordigheid, hier is hoe julle dit moet bou. Daai ding moet van goud wees, daai ding moet van silwer wees, daai ding moet so lank wees, daai ding moet so lank wees, daai ding moet so breed wees, dis hoe julle dit gaan doen, okay? Hy gee vir al hierdie geestelike wette wat wys, I am invested in your life, ek is nie van plan om julle tot hier te bring en julle te los nie. Ek gee nou vir julle wette en reëls en eintlik verhoudingsmeganismes, hoe julle met my connect. Dis hoe jy gaan offer, dis hoe jy nie gaan offer nie, okay? Die mense het dit nog nie gehoor nie, hulle hoor nie, hulle weet nie waar is Moses nie, en hulle freak uit, hulle sê, kry vir ons 'n goue kalf. Vers 31, ek gaan dit nou nie lees nie, terwille van tyd, maar dit praat van twee spesifieke mense,
wat God gesê het, hoorie, op hulle het ek die anointing gesit van dit. Dan praat hy van ander mense, dan sê hy, op hulle het ek die anointing gesit van dit. Daai ouens het ek daai skill gegee. Dit praat hier, ek wil net key woorde uitlig, het praat van craftsmanship. Craftsmanship, the Lord said to Moses, see, I have called by name Bezalel, the son of Uri, the son of Hur, from the tribe of Judah. And I have filled him with the Spirit of God, with the ability and intelligence, with knowledge and with craftsmanship. Okay? God het vir hulle even die skill gegee waarmee hulle die tabernakel en alles moet bou. God will give you everything that you need to worship him. Voordat ons by die goue kalf kom eers vir 'n rukkie. God will give you everything that you need to worship him. Ek gaan het weer vir jou sê, God will give you everything that you need to worship him. God will give you everything that you need to worship him. Here, maar ek het nie hierdie week met u tyd spandeer nie, want dinge was bietjie rof. Here, ek het nou gedink vir 2 weke gaan ek lekker worship en net bid, en nou skree my dogtertjie in die aand, nou is ek moeg. God will give you everything you need to worship him. Wat is dit in hierdie tyd in jou lewe, dames en here, wat jy moet aanpak? Wat moet jy doen? Wat lê vir jou voor in die week? Wat lê vir jou voor oor 2 weke? Wat jy dink, Here, maar ek kan nie dit doen nie. Of Here, ek weet hoe om dit te doen. Of ek wil dit doen, maar ek het nie die skill om dit te doen nie. Of het nou werk is, en of het verhouding is, en wat ook al het is. Een van die gebede wat jy moet bid uit hierdie preek uit is, Here, gee vir my die skill, die craftsmanship, om dit so te kan doen. Sit jy in jou vrou vas? Sit jy in jou man vas? Here, gee vir my die skill en die craftsmanship om dit uit te sorteer. Dan gaan ons aan net die volgende geestelike wet wat God vir hulle gee, die Sabbat in vers 12. And the Lord said to Moses, you are to speak to the people of Israel. Above all things, you shall keep my Sabbaths. Okay? Nou hier is die interessante deel van die Sabbat. Of die Sabbat nou op 'n Saterdag of 'n Sondag is, daar's nou baie groot debat daar buite, dames en here, wanneer moet mens nou eintlik rus? Dit maak nie saak nie. Wat God probeer vir hierdie mense verduidelik is, ek is nie Egipte nie. Hulle het julle in slavernij ingeforceer en gedwing en alles. Ek sê vir julle oor die rus. Werk is 'n geestelike prinsipel. Okay? Genesis 2 vers 15. Nog voor die sondeval het God vir hulle gesê, werk. Maak hierdie tuin reg. Sort hierdie tuin vir my. Toe kom die sondeval en wat sê hy toe? Hoor die werk nog steeds. Nou gaan dit vir jou moeilik wees. Werk is 'n Bybelse beginsel, maar rus is net so groot Bybelse beginsel. Ek is nie Egipte nie, sê God. Ek is nie 'n slawedrywer soos wat jy aangewoond is nie. Jy sal rus. For this is a sign between me and to you throughout the generations that you may know that I the Lord sanctify you. Op daai rusdag is dit 'n miracle asof amper asof God jou net weer daai krag gee om die week deur te sien of om die maand deur te sien of om die jaar deur te sien. Gaan kyk bietjie wie se ouens wat uitbrand. Is die ouens wat nie rus in die Here nie. Gaan kyk bietjie wie se ouens wat uitbrand. Is die ouens wat nie rus in die Here nie. You shall keep the Sabbath because it is holy for you. Everyone who profanes it, well, daar gaan hy nou aan, 6 days work shall be done, but the 7th day is a Sabbath, a solemn rest day, holy to the Lord. God is nog besig om al hierdie goeders vir Moses te sê, al hierdie good intent vir Moses te sê, maar Moses het nog nie tyd gehad om het vir die mense te sê nie. Intussen tyd, terwyl God invested is in sy mense, gaan hulle in hulle worship iemand anders. Gaan hulle in hulle loop rond op hulle honeymoon. Exodus 32, the golden calf. Dames en here, ek sê nie, demokrasie is verkeerd nie, maar ek sê, dit is miskien 'n groot rede hoekom die wêreld lyk soos wat dit lyk. Want hierdie ou sê dit, en daai ou sê dit, en daai ou sê dit. Die Bybelse beginsel is nie 'n demokrasie nie, but a theocracy. A theocracy kom van die Griekse woord af theos, wat beteken God. So dis nie demokrasie waar almal van ons nou denne gesê het nie, maar dis 'n theocracy waar God hierdie sê. Glo my, ek en jy het baie vryheid en ons het free will en ons het 'n klomp goeders, maar vir ek en jy wat die Here dien, is 'n theocracy die beste. God, if you say this, Lord, I will do this. En soos ek sê, die eerste ding wat Israel doen, net toe hulle bietjie teestand in die gesig staar, is hulle gaan terug na hulle ou maniere toe. Weereens, die goud kom van Egipte af. Die goue kalf, waar dink jy kom hulle aan die idee van 'n goue kalf? Die Bybel sê, they sat and they rose to play. They were drinking and they sat and they rose to play. Nou, as you always know, church, scripture interprets scripture. So as ek nie weet wat dit beteken nie, dan gaan soek ek in die res van die Bybel wat beteken het. In 1 Korintiërs 7 praat Paulus en hy interpreteer hierdie skrif en hy sê hulle was besig met sexual immorality. Hulle was besig met sexual immorality. Dit was die manier hoe hulle hierdie golden calf gehoorship het. Waar kom dit vandaan?
van Egypte af. Waar kom die idee van 'n goue kalf vandaan? Van Egypte af. Ek het so 'n bietjie navorsing gedoen. Hulle sê die kalf idee of die cow idee in die Egiptiese belief system is 'n fertility god. Sy gee krag deur haar melk en die Egiptenare het eintlik geglo die klein konings, die klein faroes wat opgerys is terwyl hulle klein is, het die koe hulle gevoed. Okay? Dis definitief siek. Al wat Israel weet is hierdie God is nie besig, of al wat hulle dink is, hierdie God is nie besig om vir ons deur te kom nie. En hulle val terug eerstens na die vorige ding toe. 'N Ding wat ek met myself dink is, everything is variable. Kom Moses 'n dag vroeër terug, kom hy 'n dag later terug, kom hy terug en hy het sy voet seer gemaak op die berg, kom jou finansies deur aan die einde van die maand, kom dit nie deur aan die einde van die maand nie. Okay, werk daai ding uit soos wat jy wou, werk hy nie uit nie, enige ietsie soos dit, 'n dag later of 'n dag vroeër. God is never late. En wat ek besef, dames en here, is everything is variable. Alles in die wêreld is variable. Enige iets kan gebeur. Môre het ek werk, môre het ek nie werk nie. Môre belê ek in die JSE en dinge gaan goed. Ek belê in cryptocurrencies en die dinge gaan goed. Môre val hy 50%. Anything can happen. The inconsistencies of this life does not determine the consistency of God. The inconsistencies of this life does not determine the consistency of God. Bible sê, God is not man that he should lie. As hy nou gesê het, ek gaan vir jou deurkom, dan gaan hy vir jou deurkom. Jy het gedink, miskien op die 15de, miskien gebeur het op die 16de, maar miskien gebeur het nog die 10de, 4 dae vroeër ook. Die mense kom by Aaron en hulle sê vir hom, hoor, doen hierdie ding vir ons, en het vat toe nou nie so baie om hom te ooreed nie. En my vraag is, hoekom as ek en jy as mens, hoekom vat ons altyd die ergste eerste? Hoekom verwag ons altyd die ergste eerste? Soos ek sê, my dogtertjie is 2 weke oud en dan ons het 'n monitor wat kyk of sy asemhaal of nie, wat ek al, dan gaan hy ding vals alarm, en die oomblik as dit gebeur, dan verwag ek die ergste. Ek beloof jy, ek is onderste bo uit die bed uit, ek het al op my hande gehardloop, en dan probeer ek daai story afsit, en moet ek eers dit afsit, want pla dit al, moet ek eers kyk, wat moet ek doen, okay? Mens verwag altyd die ergste eerste. Nou sal een hoekie van haar oogie so klein bietjie geel, onmiddellik. Oh, okay, sy het geel sig. Okay, nee, hierso is 'n movie se probleem, okay. Nuwe ouers, weet julle waarvan ek praat? Okay. Ons bel 100 mense. O, jy's okay, hierdie kind het geel sig. Ons moet nou hospitaal toe jaag. Dinge is 'n hierso storie. Meyer en Marianne, daai vriende van ons, hulle kom so 2 weke terug, kom hulle by ons huis en hulle sê, "Hoorie, wat's fout met julle?" Hulle is in die mediese bedryf en hulle is goeie vriende van ons. Hulle sê, "Hoorie, wat's fout met julle? Hierdie kind's fine. Hierdie kind's 100%." Ons sê, "Ja, maar hoorie, moet ons nie dit." Hulle sê, "Hoorie, chill net." Okay? Hoekom verwag ons altyd die ergste eerste? Dis asof dit 'n menslike kondisie is wat in ons ingeplant is. Aaron sê vir hulle, "Take off the rings." En ek het vir hulle gesê dit kom van Egipte se kant af. Ek het nou vir gesê, "God will give you anything that you need to worship him." Dames en here, hier is die skerry gedeelte. "The enemy will give you everything you need to worship him." Die goud om die kalf te maak kom van Egipte af. Die drinking and the rose up to play kom van Egipte af. The enemy already gave them, of het nou in hulle harte en of hulle koppe vastgemaak is, of die wat ook al, he already gave them what they need to worship him. Die Bybel sê, en jy sal my nooit hoor preek oor die duivel nie. Leonie, jy het nog amper elke preek van my gehoor, het ek al ooit gepreek oor die duivel? Okay, sy sê nie, bietjie harder? Okay, "You will never find me preaching about the devil." Okay, hy het nie plek hierso nie. The end is overcome, ons weet hoe eindig daai boek. Jesus Christus is die een wat is, wat was en wat sal wees. Okay. Ek het net hierdie bietjie te sê. "The devil walks around like a roaring lion seeking to devour," sê die skrif. Wees waaksaam. Die Bybel sê, jy wat staan, wees waaksaam dat jy nie val nie. Okay. Die Bybel sê, toe die duivel vir Jesus getempteer het, sê van, "I will give you, you see all of these kingdoms of the world. I will give you all of the kingdoms of the world if you will bow down and worship me." The devil is prepared to give you everything what you need to worship him. Onthou, ek het aan die begin gesê, it's a call to choice. Hulle het nou hierdie goud, jy het nou die geld, jy het nou die status, jy het nou die mooi vrou, jy het nou die wat ook al, wat gaan jy met dit doen? Build the kingdom of light of build the kingdom of darkness. "And the people made burnt offerings and rose up to play." Human nature is in need of divine grace. Human nature is in need of divine grace. Moses intercedes for his people. Even today, Jesus intercedes for his people. Die boek van Hebreërs, en weer eens, as jy nou klaar hierdie movie gekyk het, dan gaan lees jy die boek van Hebreërs, wat praat van die skare
van gelowiges wat al dood is. Al die pad van Jakob, van Abraham, allemaal van hulle, tot iemand wat een gelowige was, wat eergister oorlede is, wat sit in een skare en hulle kyk vir ons en hulle bid vir ons. En hulle bid vir ons, hulle bid vir ons, hulle praat met die Here en sê, Here, help die mense. Okay? Is het nie vreemd dat die Israelite iets worship wat met hande gemaak is nie, dames en heren? Een oomblik sien hulle al die goeders. Ek wil hê, dis hoekom ek vir julle daai video's gewys het, dat julle kan sien die magnitude van die dinge wat gebeur het. Ek het nou ongelukkig nie die see story gehad nie, dit laat my altyd huil. Okay? Ek joke nie, huil nie, net een klein bietjie traan in my oor kry. En dan gaan die see open, wat ook al, en dan speel sagte muziek in die achtergrond, en ek sê, wow, Here, as u dit vir hierdie mense gedoen het, wat gaan u vir my doen? Okay? Is dit nie snaaks nou, hulle sien al hierdie goeders, en jeet, hier kom hulle, hulle maak gegou een ding van, hulle sien hoe maak Aaron, hoe kraft hy hierdie ding met sy hande, en they bow down and they worship this. En ek denk een van die redes hoekom Moses het afgebreek het, is om vir hulle te wys, hoor jy, net so vinnig as wat jy het gemaak het, so vinnig kan ek het weer afbreek. In elk geval, en ek besef, Here, maar ek doen dit elke dag. Every day I worship something else that is made from my hands. Ek werk so hard, Here, en dit is sikke sloer en dit en die en daai en is moeg en is die, en ek kan niks anders doen nie, want ons werk en alles, maar hoekom doen ek het? Want ek krijg geld in die einde van die maand. En by dit bedoel ek nie om op tone te trap nie, maar ek praat eintlik in myself hierso. Here, wat ek doen, wat ook al my baas sê en wat ook al hoe met my praat, wat ook al maak die saakie, want ek krijg geld in die einde van die maand, okay? Iets wat ek gekry het of gemaak het met my hande. Dan koop ek goeders met hierdie geld en ek het daai goeders lief. Ek probeer nou dink wie dit gesê het. Martin Luther wat die 95 thesis nie die Griekse kerk nie, die Duitse kerk vastgepen het, nee. Hy het amper, weet julle wie is Martin Luther? Martin Luther, okay? Nie Martin Luther King Jr. nie. Hy het gesê, I have a dream. Is nie hy nie, okay? Martin Luther was een Duitse ou en hy het die protestantse kerkbeweging in die 1600s het hy begin, okay? Wegbeweeg het van die clergy af, van die Rooms-Katolieke, okay? So prys die Here vir Martin Luther. Hy was so 'n bietjie mal, maar hy het 'n goeie job gedoen, okay? En hy het gesê, a God is that to which your heart clings. A God is that to which your heart clings. En ek sê vir myself, Here, laat my hart nie kling na my geld of na my besittings toe, Here. Wie ken nou gevoel as jy nou net ietsie gekoop het? Man, jy het nou net 'n TV gekoop, die girls wat nou net gaan klere koop, my vrou, sy hou van klere koop. As sy klere gekoop het, is sy somme in die wolke. Okay? As jy nou ietsie niets gekoop het, 'n GoPro of wat ook al is, dan voel jy ook altyd great. Okay? En ek sê, Here, dis goed, laat ons die dinge geniet, Here, want alles in die Here is goed en wel. Maar Here, laat my hart nie na dit kling toe nie, want daai ding gaan nie vir my voorsien nie, U gaan vir my voorsien. Soos ek sê, dan koop ek hierdie goeders en ek is lief vir hierdie goeders en dan sit ek my vertroue in my cryptocurrencies of my JSE of my waar ook al ek invest en sê, okay, Here, maar daai gaan vir my voorsien in die toekoms. Geld is goed. Geld is goed, dames en heren. Die Bybel sê, money is the root of all evil. Hoekom? The love of money is the root of all evil. Nie money nie. Money is not the root of all evil. Money is good. Dink, wat kan jy doen vir die koninkryk van die Here as jy geld het? As ons geld het, dan kan ons lank al die aakgebouw opgesit het en die nuwe kerkgebouw opgesit het. Dan het ons 'n 2000 seater. Okay, wel, dan het ons vanoggend 11 mense in 'n 2000 seater kerk gesit. Dit sou cool gewees het, okay? Dan het ons 'n 2000 seater kerk. Ons het 'n hoeveel bed? 80 of 100 bed aak? 300 bed vir aak ouens, enigiemand wat van die straat afkom wat met dwelms betrokke is. En ek hoef nie een ou weg te wys, want hy het nie geld nie. Ek kan vir ou sê, hoor jy, luister jy ou, die Here bless hierdie kerk so baie, kom in, soek jy net een plek om te slaap vanavond, kom in, jy wil nie eers deel word van die program nie, kom in, vanavond gaan die Here jou in die droom ontmoet, morgen boek jy in vir 'n jaar, okay? Dink wat kan jy doen vir die koninkryk van die Here as jy geld het. Vers 26 sê Moses vir hulle, na al die goeders gebeur het, who is for the Lord? Who is for the Lord? En dis kom ek gesê het, golden faith. Golden faith. Who is for the Lord? Who has golden faith? I say, everyone who is on the Lord's side, come to me. Die ironie van die saak, dames en heren, nadat Moses die kalf vernietig het, en ek is amper klaar, nadat Moses die kalf vernietig het, sê die Bybel, and the people were unrestrained. Hulle het rondgehardloop en hulle soos malgoeters, en die unrestrained het ek gelees wat 'n paar ouens sê, die orgies en die gedrinkery het nog steeds aangegaan.
Die mense het net gedoen wat hulle wil. Want dan het geraas 1 miljoen mense. So, die ou wat voor staan, sien hoe maak hy die kalf, en dan sê, okay, hoorie, dis wat ons nou gaan doen. Stuur hy dit terug. Dan vat het so 6 dae, tot het by die agterste ou kom. Nou is Moses besig om die ding te destroy. Die ander ouens gaan nog steeds aan met hulle goeders. Hulle dink die kalf is nog steeds daar. Die ironie van die saak is, they did not need the golden calf for their sin. Because the sin came from their heart. Die gouden kalf is nie die een, en nou weer eens, ek sê, the enemy will give you everything that you need to worship him. Maar ek sê dit eintlik sarcastisch, dames en heren. Dis nie die enemy en sy goeders wat ons laat sondig, of teen die Here se woord draai nie. But sin is created in our hearts. Kain maak vir Abel dood. Nee? Abel maak vir Kain dood. Kain maak vir Abel dood. Okay? Vertrou altyd die eerste instink. Kain maak vir Abel dood. En die Here sê vir hom, hoor die ou, wat is die probleem? Wat het hier gebeur? En hy sê, well, hy sê eers vir hom, where is your brother? Hy sê, am I my brother's keeper? So, retoriese vraag. Die antwoord is ja. As Leonie nie vanoggend opdaag vir kerke en sy is supposed om hier te wees, wat doen ek? Wat moet ek doen? Ek weet sy moet hier wees. Eers gaan ek kwaad wees vir haar, want hoekom daag jy nie op nie, sy moet ons kom help kerk hou. Sy is die een wat hier die kerk raan. Okay? Maar dan, as ek besef hoe sy is in die moeilikheid, ach, ja, okay, wel, sy is nie. Am I my brother's or my sister's keeper? Yes, I am. As ek dink sy is in die moeilikheid, dan gaan ek, dit is nou net my niks te doen nie, ek het nou net sommer daaraan gedink, dan gaan ek na enig iemand toe en ek gaan help hulle. Glo my op 'n sonoggend 9:00, 10:00, 10:30 na kerk, wat ons op 'n sonoggend aan kerk gehad het. Mense my gebel en sê hulle staan toe Lou nog hier was. Toe het hulle eintlik vir hom gebel. Toe bel hy my. Anyway, toe hulle het gaan staan sonder petrol op die R25. Nou lê ek in my bed en sê ek, Here, ek sê jong Christen man, ek kan nou net nie begin werk. Sê Here, hey, ek, well, jong Christen, okay, ek is nog jong. Ek verloor my hare en my vrou sê die haar was produkte wat ek gebruik werk nie, maar in 'n geval, en dan gaan help ons hulle, hoor die luister, hier is R100, gooi vir jou petrol en kom by jou huis. Here, maar dit is so lekker warm in my bed. Okay? Am I my brothers and my sisters keeper? Yes, I am. En dit is nou nie in my preek nie, dit was, daai stukkie was verniet. Okay? Soos ek sê, die ironie van die saak is, they did not need the golden calf to perform their sinning. Of om teen die woord van die Here te draai. Sin is birthed in the heart of man. Nou gaan wonder die Here sê in Jeremia hoofstuk 30, I will circumcise your heart. I will circumcise your heart. Met ander woorde, ek gaan 'n merk los op jou hart. Ek gaan 'n geestelike merk los op jou hart. Om te wys dat jy is myne. Sonde of nie sonde. Okay? Almal in vandag se lewe is so bekommerd oor die merk van die dier. Hierdie is ook verniet. Almal is so bekommerd oor die merk van die dier. Ek is nie so bekommerd oor die merk van die dier nie. Is dit die vaksin? Is dit nie die vaksin nie? Ek couldn't care less. Die Bybel in Efesiërs sê, you are marked with the Spirit as well. You are marked with the Spirit. You are marked with the Spirit. Okay? Ek sê nou nie vat die vaksin of vat nie die vaksin nie. Ek het nie opinie oor dit nie. Baie mense wat ek ken het 'n opinie oor dit. Ek het nie 'n opinie oor dit nie. En as ek een gehad het, sal ek dit definitief nie hier lewe nie. Ek beloof jou dit. Okay. Net want ek het nog nie al my research gedoen en wat ek al soos dit nie. So eintlik ek moes nou eers dit gesê het nie. Maar die punt van die saak is, okay? Die punt van die saak is ek is nie te geworried oor die merk van die dier nie because I am marked with the Holy Spirit. En daai merk kan ek nie noodwendig sien nie. Waar is daai merk? Jeremia 30, my heart is circumcised, want ek is die Here se. As jy een keer jou hart vir die Here gegee het, en jy het na die tyd weer droog gemaak, jy het na die tyd weer draaks genoem, jy het na die tyd weer rondgeloop, jy het na die tyd weer 'n goue kalf of wat ook al gesit, hey ouens, jy is die Here se en jy is gekoop, dier gekoop, met sy bloed. Ek hoef nie weer te wonder nie. Dit is jou laaitie, Amorie, nê? Was hy al stout? Was jy al stout, Billiekie? Nee, jy is baie soet, nê? Hy sê, was hy al stout? Hy sê, nee oom. Okay, hy is baie soet, nê? As ietsie gebeur, en as hy miskien 'n glas omstamp, of as ietsie per ongeluk gebeur, of hy is wel stout, is dit nog steeds jou laaitie? Is jy nog steeds liefvol? Baie. Prys die Here, want maak nie saak wat daai laaitie doen nie. Dit is vir eens en vir altyd die maal wat die Here vir hom gegee het. Maak nie saak wat jy kan doen, of wat jy kan dink, of wat jy kan droom, dames en here. Dalk het jy uitval met jou vrou gehad, en jy het onhebbelike woorde gebruik. Prys die Here, okay, voordat jy gaan repent by die Here, maak het reg met jou vrou, gaan na die Here toe repent, sê Here, dis nie hoe dit werk nie. Gaan die Here jou aanvaar met open arms? The prodigal son, natuurlik, gaan hy. I am calling you to choose. Everyone that's on the Lord's side, come to me. Dames en Here, en 2 gebede, en ek sluit af met dit, 2 gebede wat jy regtig moet bid uit hierdie preek uit. En ek waarskei, dit is 2 moeilike gebede. Okay? Dis 2 gebede wat jy nie ligtelik gaan bid nie, dis 2 gebede wat jy gaan het bid dalk,
En ek beloof jou, dit gaan nie niks vrug oplewer nie. So ek waarsku jou van die consequences, wanneer jy hierdie gebeure bid, die Here gaan jou hoor. En dit gaan nie altyd so gemaklik wees nie. Die eerste ene, Lord, break down all of the idols in my heart. Lord, break down all of the idols in my heart. In my heart, okay? In my heart. Daar's idols en goeders in jou hart wat jy dalk koester. Remember, a God is that to which your heart clings. Daar's goeders miskien in jou hart. Miskien koester jy jou seer en jou pyn. Miskien koester jy die ewel wat iemand aan jou gedoen het 100 jaar terug. Miskien koester jy die liefde vir daai geld. Miskien koester jy die liefde vir besittings. Miskien koester jy vrees dat iets met my geliefdes rondom my gaan gebeur. God will expose those idols if you pray that prayer. Okay? Dames en here, en dan die tweede gebed, soos ek sê, wat baie vrug sal oplever. Lord, please expose my excuses. Lord, please expose my excuses. Aaron, wat is hierdie goeders dat jy die mense laat sondig het? Jy's supposed om die leier te wees. Aaron is die pastoor Matthys van die dag. Aaron is die pastoor Matthys van die dag. Nou kan jy imagine, een van ons op die span, kom by pastoor Matthys en sê, joh, pastor, weet, hierdie jaar vir Kersfees, moet ons nie net 'n kersboom opsit nie. Kom hierdie jaar, kom ons sit 'n goue kalf, kom ons sit 'n, man, ek kan nie nou aan eers iets dink nie. Ietsie wat regtig downright nie van die Here af is nie. En hy sê, okay, sharp, ek's in. As die mense gaan trek, as die mense gaan lok, jy, laat ons nie min mense is, as die mense gaan nie by die huis bly vir COVID nie, maar dit gaan hulle hier bring, okay, kos doen dit. Then what's the point? Then what's the point? Lord, expose my excuses. En ek dink, dames en heren, soms soos wat ek hier dink en staan, die feit dat Moses van die berg af kom en hy vat die woord van die Here en hy breek dit, toe hy sien wat hulle doen. Die ironie is, dit wat hulle doen, het al lank al die woord gebreek. Dit wat hulle doen, het al lank al die woord wat God gepraat het. Wat beteken Godse genade in ons lewens as ons dit nie vat nie? Wat beteken Godse se verhoudingswette met ons, wanneer ons dit nie vat nie? Moses het ook fisies gebreek, but the people broke it in their hearts. Waar hulle net minder as 30 dae terug gesê het, Lord, in hoofstuk 29, jy kan gaan lees, sê die Here vir hulle, ey, luister, ek wil julle God wees. Gaan julle doen wat ek sê? En die mense staan en hulle skree, we will, Lord. We will, Lord. Here, ons is in. Dis amper soos iemand wat trou, en die pastoor sê, dit is die lekkerste deel van my job, dames en here, ek love het om 'n troue te doen, okay? dan staan jy vir die kappel en jy sê, hoorie, luister, Piet Poggenpoel, vat jy vir Santi Grobler, om laat sy jou vrou kan wees, tot liefde, en tot die einde van daan, wat ek al, sal jy elke oggend vir koffie in die bed bring, al die type goedjies, okay? En hy sê, I will. En hy sê vir haar dieselfde en wat ek al, en sy sê, I will. Dit is wat God met Israel gedoen het, en hulle het gesê, Lord, I do. Lord, I do, I will, ek's in. Klein bietjie later, en hulle val terug. Aan die een kant is hierdie preek 'n waarskuwing. Om te sê, jy wat staan, moenie val nie. Jy wat staan, moenie val nie. Aan die ander kant, is hierdie preek sulke groot bemoediging vir jou, vir jy wat nie op die oomblik staan nie. Jy wat op die oomblik sit of val, of wat ook al so sit. Dis sulke groot bemoediging vir my en jou, of jy wat 'n stilte ervaar, die Here is stil, die Here praat nie. Waartoe moet ek gaan? Hou ek net aan wat ek doen? God's grace is upon us. God's grace is upon us. En hy gaan nie vir altyd stil wees nie. Daar's sekere dinge wat ek en jy moet vasmaak in die lig. Terwyl ons staan, terwyl ons goed is, terwyl ons reg is. Sodat ons in die donkerte, ek het nou 'n quote neergeskryf, maar ek kan hom nie onthou nie, kan jy dit glo? We must never doubt in the dark. We must never doubt in the dark the things we knew to be true in the light. In the dark times, we must never doubt the things that we knew to be true in the light. As jy vandag in die lig staan en jy vandag, jy voel goed en jou alles gaan goed en jy staan. En jy voel die Here is goed vir jou en hy gaan vir jou provide. Môre wanneer jy 'n challenge strike en jou finansies kom hier deur of iets so, moenie vergeet dit wat jy geglo het vandag nie. Moenie vergeet dit wat jy glo terwyl jy in jou right mind is nie. Want die menslike natuur is snaaks, dames en here. Wanneer ek en jy pyn en trauma ervaar, dan dink ons nie logies nie. Die feit dat God lief is vir ons en die feit dat God ons nie gaan los nie, is 'n logiese
soveel as wat het een lekker gevoel is, en soveel as wat het goosebumps en butterflies in my maag veroorzaak, soveel is het een logische, logische, logische antwoord. He has promised. He has promised. He has promised. Dames en heren, en daarvoor, ach, daarmee wil ek vir ons afsluit en sê, Here, dat dit wat ons in ons harte koester, Here, die gouwe kalwe wat ons in ons harte koester, wat nie noodwendig ons eie doen en late altyd is, Here. Here, dit wat ook daar gesit is dier ander mense, of dit wat ook in ons harte gesit is, Here, dier situasies, Here, soos ek sê, my ervaring is die mense wat sit met pyn en trauma en sulke type goeders, God, and we need to, ons moet net los, ons moet al goeders los. We must leave those things behind, Lord. We must leave those things behind, Lord, want Here, U is die een wat beloof het, dat U sal ons gezond maak. En U is die een wat beloof het, Here, U sal terugkom vir ons, Here, waar ons in een plek gaan leven saam met U, Here, waar U die trane van ons wange gaan afvee. Soos wat elke in die sit volgend, wil ek net, jy moet net in jou kop, as jy kan dink aan ietsie, renounce dit. Sê vir die Here, Lord, that golden idol, that golden calf, Here, I renounce it. Ek sit dit weg van my af, Here. It will not have a part of me. I will not, ek sal het nie koester in my hart nie, Here. Ek verwyder dit van myself. En as jy nie aan iets kan dink, en sê, Lord, please expose my idols. Please expose my idols. Please expose my excuses, Lord. My excuses why I don't help those people financially. My excuses, Lord, why I don't pray as much as I want to. And I'm praat ek myself. My excuses, Lord, why I don't read the scriptures as much as I want to. My excuses, Lord, why I delay to come to church so often. My excuses, Lord, that I still find a thriving in the pain that I experienced. Please expose my excuses, Lord. En dan bid jy agter my aan, Here, in jou kop, in jou hart. Here, ek wil 'n vol lewe lewe. Saam met U. Here, ek lewe. En ek is nie dood nie. As gevolg van wat U gedoen het. Here, ek lewe. For an audience of one. For an audience of one. Ek het my vrou en my man en my kinders en my familie baie lief, Here. Maar U is my eerste liefde. En sal altyd wees. Werk my pad uit, Here. Sodat ek saam met U kan loop. Tot in die lengte van dae. Totdat ek my laaste asem uitblaas. En dan daarna, tot in ewigheid, en ewigheid, en ewigheid. Jesus Christus, my verlosser, ek het U lief. Amen.